wat sal hierdie jaar vir my en vir jou inhou? Weet jy wat? Dit gaan 'n wonderlike jaar wees, want dit sal vir jou wees soos wat jy verwag. Ek gaan in die volgende 3 sessies wat oor is, gaan ek met jou praat oor wat jy moet doen. En die heel eerste ding is, jy moet 'n goeie en 'n positiewe, realistiese verwagting hê. Jy ken mos die verhaal van die seentjie en sy ma wat agter in die buitekamer by mense gebly het, want hulle het gesukkel. En terwyl hulle so sukkel, dan die ma altyd vir hom gesê, toe maar my kind, wanneer ons die lotto wen, dan gaan dit met ons goed gaan. En dan op 'n dag, dan antwoord hy haar, dan sê hy vir haar, maar mama, om die lotto te wen, moet ons die kaartjie koop. Jy sien, dit help nie, jy het 'n verwagting, as jy nie iets doen nie. En een van die eerste goed wat jy moet doen is, jy moet jou gedagtes beskerm. Van alles in hierdie lewe is jou gedagtes die belangrikste, want jou gedagtes gaan weer woorde in jou mond sit, en die mag van lewe en dood lê in jou tong. Wat gaan 2019 vir jou inhou?